Daar in die Kokoland. In die ou dae, dis nou seker so'n 30, 40 jaar terug. Toe was dit wild renosters, olifante, leeuws, tiers, luiperds. Al wat jou verpesse daar ingeloop. Die mense het vir jage geskiete aangegaan, maar nou hoe ja jy nou 'n leeuw weg, as hy kom bes van. Nee, hy laat hom nie ja nie, hy moet sneuvel daar. Nou die ou vertel my, in die tyd wat hy Kokoland intrek, toe was dit leeuwtyd gewees, en al die mense het nou maar honde gehad, maar hy kry toe 'n hond nie aan. Klein hondjie, sê, maar die hond het dit gegaan, soos met baie mense. As die kleintjie gebore word, kry hy nou 'n naam, wat gehele al nie by hom pas nie. Jy weet, die meisiekind is nou Elizabeth Taylor Pienaar. Mooi toch, ja. En as sy groot is, trou sy net een keer. En die seentjie is nou, sê maar, Churchill Duplessis. En as hy groot is, dan is die naaste wat hy aan die politiek kom, om dalk een keer vir die verkeerde partij te stem. Of die seentjie se naam is nou Verwoerde Villiers. Jy weet, en hy stem ook verkeerd, of hy is Napoleon Spies, en die naaste wat hy aan die slagveld kom is... Kijk, hoe kies hy vir hom Napoleon uit, ja, hè? Ja. As hy nou een dag groot is, dan is die naaste wat hy aan die slagveld kom, om met 'n windbuks op 'n kerkbazaar, jy weet, te skiet op 'n teiken. Hy sê, maar die hond was dit ook so, toe hy die klein hondjie kry, toe gee hy die hond sy naam Waakzaam. En die hond sê, hy moet eindelijk gewees het Slaapsaam. Hy sê, want hy het in die winter die kant die huis so omgeslaap, al agter die sonnetjie om. En in die somer daar die kant om, al agter die koeltjie om. Hy sê, teen die fondament het hy net so'n diep sloot uitgeslaap. Want elke keer as hy gaan slaap, dan grou hy mos nou van my kooi. Dit is mos nou 'n hond se maak. Hy sê die hond, die huis kon later omgeval het op die hond. So het hy hom uitgegraaf. En in die tyd toe kom daar nou 'n klomp leeuws ingetrek. Hy sê en hy laat weet vir die bure en die laat weet vir hulle se bure en die vir hulle se bure het 'n klomp leeuws ingetrek en hulle kom maak hulle se hoofkwartier daar op sy plaas. Nou trek die mense saam, elkeen met sy gewere en sy spoorsnijers en sy honde. En hulle kom slaap die aand daar op die manse werf, binne in die groot huiskamp wat hulle nou spesiaal nog sifdraad omgesit het, laat die spelonne nie kan uitloop nie. Natuurlijk, ach jy leer nou die goed, maar die jare is daar nou 'n tief is wat ongeskik is vir so'n jag, dan word die met die ketang by haar plaas vastgemaak, want anders ter sal jy ee van die honde mos nou in die leeuw geïnteresseerd. Ja nee, hulle trek die gedachte af, ja. Nou, hy sê die aand slaap hulle daar, en die honde het nou die nacht al daar met mekaar nooit eens minuut rus vir mekaar gegin nie. In elk geval kennis maak en so. Maar die leeuws brul toe die nacht nie te ver van jy, hy sag nie daar hulle ding gevang. Hy sê in die aandrag morgen vroeg, toe maak hulle een seepot koffie, vir al die mense dat elkeen een beker kan kry, en van een geklomp pap, van vroeg morgen af, en hier so, net toe die dag nou begin te lig, toe begin stap hulle uit daar by die hek. Hy sê, hy loop nou laaste uit, hy en sy seentjie, om nou te sien dat almal oor die weg gekom het, en toe hulle so by die hek uitloop, toe sê die kind, pa, maar ons vat dan nie een hond saam nie, sal ons die verwaaksaam ook saamvat nie, sê nou maar net, hy vang een kordaatstuk met die leeuw aan. Hy sê en hy dink nou maar, kyk, dit is dalk moontlik. Hy sê, toe kyk hy om, toe le waaksaam daar teen die muur van die huis. Hy le en bekyk nou hierdie honde gedoente. Exodus. Wat hy geen, soos die Hollanders sal sê, verstand van het nie. Hy het nie behaar in die hele gespuis nie.
Hulle moet toch maar weg. Hy sê nou al manier waarop jy waakzaam daar van die muur af weggekreed is om vir hom 'n klip te gooi. As jy 'n klip vat en jy gooi nou die son. Hy sê dan hol waakzaam, laat hy so bars om die klip in die hande te kry, dan bring hy hom terug, want hy is bang jy hou opgooi. Dis vir hom so lekker. Dan gooi jy nou weer die klip, dan loop haal hy om. Hy sê, en hy sê waakzaam, hy sê, en toe hy buk om 'n klip op te tel, toe hol waakzaam, al en hier kom hy, en hy gooi die klip uit by die hek, en waakzaam is uit, en hy maak die hek toe, en hy gooi weer die klip, en so gaat hy nou aan. En hy sê laters van tyd, toe hulle nou al so ver van die huis af, laat waakzaam, toe hy nou nie meer lus is vir klipjag nie, nou begin wonder of hy nou maar net sal saamloop, of hy sal omdraai huis toe. Toe dink waakzaam nie weg, hy sal maar saamstap. Hy sê nou, toe die son ook net mooi uit is, toe het waakzaam al hier langsom in sy koelte gekom loop. Later toe le waakzaam om een mondje vol te rus. Sê dan draf waakzaam so om hulle in te haal, en as hy nou gedraf het tot by hulle, is hy weer so moeg dat hy eers rus. En so raak waakzaam achter, hy sê, en daar kom hulle nou op die plek waar die leeuws gebril het. Hy sê, en daar kry al die honde omtrent honde stuipe. Die hele spulletjie versteen net daar. Hy sê hulle haare op hulle rug staan so. Hy sê so skropborsel, hierdie ouwe herders wat die stoep beskrop, staan die haare. Hy sê elke hond sy stert is so tussen sy bene deurgeknip. Die punt van sy stert sit hier onder sy naaldjie. Hy sê van die benoudigheid drip, drip hulle so. Hy sê daar waar die hond sy vaststeek loop kry, daar staan hy. Laat jy sy sweer, hy is bang as hy jou voet roer, trap hy een landmijn af. Hy sê, en daar waar hy nou so staan, is hy nou so voor en toe reik, hy sê, die hond rek sy nek, hy rek hom so lang om daar te reik waar hy wil, en daar so om aan die spoor. Hy sê, en dan trek die hond sy kop terug, maar hy roer nie een voet. Hy sê, en die van hulle wat hier by graspolle of grasstingel staan, waar een leeuw teen geskier het, hy sê, daar hier in een reik, daar hier halm gras van onder tot boven. Laat jy sal dink, die hond glo die leeuw het in die gras halm ingetrek. Hy sê, nou ken jy maar so'n hondse reik, hy reik ons nooit met al twee neusgate gelijk, nie, hy reik ons net met een op een slag. Hy sê die hond klim met sy twee neusgate so op teen daar die stingel tot boe. Dan draai hy sy kop so, dan klim hy daar die kant met hom af. Tot onder, hy sê, daar reik die hond om weer hier vandaan. Hy sê, nou daar kry hulle die honde toe nie weg nie, die hele spulletjie bly staan daar, nou loop hulle self op die spore verder en ook nie te ver nie daar, kry hulle die leeuws. Hy sê, en die leeuws hardloop deur so'n laagtiekie, en tot hulle oorkant uit hardloop, toe skiet hulle een ou mannetjie plat en die val daar in die gras. Hy sê, nou staan hulle daar, hulle weet nie of die leeuw gekwes is en of hy dood is nie. Maar daar is nou ook geen hond wat kan loop kyk nie. Hy sê, na ruk, toe kom die honde daar aan, ook maar nog beverig. Hy sê, maar toe hulle daar kom, waar die leeuws nou net was, waar die reekvaars is, hy sê, daar het die spul heeltemal omtrent op hulle voete te sterwe gekom. Toe roer nie in heel. Hy sê, en dit is in die tyd wat het hom toe weer byval van waakzaam. Hy sê vir die ander mense, kerels nou, maar waar is my hond dan? Excuus toch. Hy sê, en dis met die wat hy kyk, en daar staan so'n halfwas miersoep, en hy klim op die. Toe sien hy doorkom waakzaam aangestap. Toe hy nou geblei le op een plek is, soos wat hulle nou so geloop het, en toe so op die spore, steek waakzaam op die geluid af sommer kort pad. Hy weet toe nou van die hele leeuw geskiedenis wat achter die andere honde le niks.
Hy sê en hulle staan weg nou daar tot waaksaam so eentje is, toe klim hy van die muursoep af. Hy sê waaksaam, en toe hy sê waaksaam, toe kyk waaksaam daarom so in die tyd buk hy, en toe waaksaam sien hy buk, toe weet hy tel een klip. Hy sê en hier kom waaksaam, die ou sê en hy trap vas en hy gooi reg uit daar waar die leeuw weggeraak het in die gras. Hy sê maar toe hy gooi, toe was waaksaam al verby by hom. Waaksaam het net so opgekyk om te sien hoe trek die klip, toe hardloop hy. Maar hy sê, nou groei die gras sulke banke daar in die loopie. Hy sê, dan spring waaksaam om so oor 'n bank gras te kom, maar raak hy ander kant weg, en kom hy weer uit. Hy is nou soos 'n skuit op die storm sien. Hy sê, en daar waar die klip geval het, dis nou ook waar die leeuw moet lê, min of meer, soos hulle toe gedink het. Hy sê, daar gaan waaksaam nog weer 'n slag so oor die gras. Hy sê maar toe waaksaam daar uitkom, toe gaan hy nie weer vorentoe nie. Hy sê waaksaam is daar af, maar toe hy daar uitkom, toe sit reg uit boon toe. Hy sê soos 'n kirkprop wat jy diep onder die water gelos het, hy stink so boe uit. Hy sê maar toe waaksaam daar boek aan die gras so hang, was hy al halfpad omgedraai. Hy sê daar in die lug begin 'n maal waaksaam af so om te draai. Hy sê maar die lug gee hom toe nie genoeg vastrap nie. Waaksaam moet eers nog weer 'n slag daar af. Hy sê en dit moet die bitterste oomblik in waaksaam sy hele lewe gewees het, dat hy op daardie plek weer moet afgegaan het grond toe. Hy sê maar toe waaksaam toe daar wegraak, toe kom hy nie weer uit. Hy sê hulle het net gesien die gras roer so daar van die plek af wat hy wegraak. Hy sê toe kom waaksaam ook nie meer so soos 'n skuit nie, toe kom hy soos 'n duikboot. Reg uit deur die gras. Hy sê maar hy het sy tjank heel weggeskik, sy keel is totaal toegetrek. Hy sê toe waaksaam hier tussen hulle deurkom, hy sê amper skrik die hele spul, ander honde hulle het van voor af mars dood, want het kom ons nou die leeuw gewees het. Hy sê maar van sy neus op en tot by sy stert, sy een so reguit streep soos sy hart loop. Hy sê en toe waaksaam doer, al toe skree, tjau. Hy sê toe loop kyk en daar toe het waaksaam mooi boe op die leeuw geloop afkom. En dis waar hy sy draai gemaak het terug. Toe slag hulle die leeuw af en hulle loop huis toe. Hy sê toe hulle daar kom, toe lê waaksaam al uitgerus daar teen die leeuw. Hy sê van daardie dag af het waaksaam in 'n klip 'n ewige wantrou gehad. Klip wat 'n leeuw word. Hy sê, as jy 'n klip vat en jy gooi om die kant toe, dan kyk waaksaam sy. As jy die klip vat en jy gooi om sy toe, dan kyk waaksaam die kant toe. Hy sê, hy roer nie. Toe sê ek vir die ou man, weet jy, die hond laat my nie dink aan 'n kind wat die verkeerde naam gekry het en later in sy groot lewe nie pas by die naam. Hy laat my dink aan 'n ander soort mens. Dit is die wat onder die grootste gevaar vas aan die slaap loop. In daai oomblik wat hy hom wakker skrik, dan ken hy net een pad en dit is home toe. Om daar in nuttelose veiligheid sy lewe te loop sluit. Dit is waar.